seker te maak. En dan heel agter kry dit in die hande, Ryan Jack. Hy is op die doellijn, is Ryan Jack oor. Nee, goeie verdediging van Pretoria Boys Eye. Weer daar die tweede fase wat kom. En oor is die span van Paul Roos. Daar is die eerste punt, Lawrence. Want ons om dit, hulle stoot jou oor. Maar hierdie keer het hulle dit reg gedoen. Ek sien Kruis het die twee punte makkelijk by. En binnen die eerste minuut. Al close counters vandag. Waar die manne redig mekaar aanvat. En die ene wat die meeste geleentede vat. Is einde van die dag is hulle wat opkom. Kom ons kyk of Pretoria Boys haai die selle kan doen. Man. Terwyl ek het sê, skop hy aan die linker reg op al vas. Kom ons kyk of hulle die selle kan doen. Tegen Durban wil is dit wat ek wou gesê het. Maar goed, as jy verstaan ek hier, Rachie. Want dit is in die voordeel van verdedigers as jy dit doen. Hier kom Paul Roos. Voorheen het hulle dit gedoen, hulle is oor die doellijn. Skeisregter sê daar is 'n 3. Hierdie keer het dit gewerk, korter afstand gewees. Lyk my na die hakker, of het kan maak rugby interessant. Dit bring 3. Nee, maar daar is verander, en die ons wat optel, as sodra hulle die man geraak het, goeie skoppie. Daar is hy hoor, Declan Crooy. Jy was besig om te vertel. Sodra die ondersteuning... En daar is 4 minute oor in die eerste helfte. Dis die span van Paul Roos, die besoekers, die suide, wat voorloop. Hulle speel kookwater rugby, soos nou. Hulle kry hulle buitencenter Samuel Barnard en dan na die buitenkant toe, vinnig binne buiten. En hier is 'n pracht 3. Skielik skakel Paul Roos aan. En as jy aanskakel, is jy beter as Eskom. Jy gaan... Wynrooi hemp aan, trui aan. Kom hy voor en toe, hy gaan haar die rechtervoet klits. Wat maak hy bal? Hy het hom geklap hoor. Och, net. Lawrence, die was nou. Ja, nee, baie nou weer geweest. De Boerijn, hy maak skoor. En daar gaan die waanhuis teer oor. Weer eens geleentheid. Samuel Badenoors. Samuel Badenoors. Hy het gedoog en slaap. Hy moet weer probeer. Hier kom hy weer probeer. Sy naam is Ruben Kreer. Hy is Krami Makla. En ja, hier... Daar die 3 het gevraam gedruk te word. Die motor in park gesit in plek van nog een rat gekreed, bietjie spoed opgesit het. Hier kom Lee J. Petersen. Nee, hy slaag nie palle toe nie. Die telling bly 24-0. Van nou sien, goed gedoen deur Paul Roos. Moeilikheid. Kom daar die eerste rat van hierdie kruiptrekker. Hy beweeg nog steeds. Die hakker het hierdie keer nie. De skuurman, hy dirigeer hier van achteraf. En daar word oorgeval, lyk het my, ja, is weer, dit is, ja, het kan vastkop nie. Net 4, as jy val, as daar nog een man wat probeer die bol steel. Declan Crooy met die rechtervoet, nee, hierheen is heeltemal windskeef. Hy het 2 keer geslaag. Hulle het nog een geleentheid om te kom afrond, hulle is 5 meter van die doellijn af. Dan is het dis kant toe, ander kant toe en dan voor en toe. Dis wat jy wil hee, dis wat jy wil sien. Voordeel sê die skeidsregter, die hele houspilletjie is daar oor die veld. En uiteindelik. Uiteindelik kom iets met die goede zaken. Die 20ste minuut van die tweede helfte van Pretoria Boys. Hy teendrijf en dan maak hulle skoon hier na die diskant. Goeie dekverdediging deur Badenhorst van Paul Roos, maar hulle speel na die oorkant. Gaan hy sy man klop? Hy gaan sy man klop. En hier is die tweede 3 vir Boys Eye. Hulle het die hele ou boksem daar. Hey man, en hy het te hoog gegaan. En hy is een kleiner man. Wat maak Tattersall nou? Hierdie keer, waar was jy nou met jou skopvoet, Justin Tattersall? Hulle het 3 druk en hoekom nie? Hulle het reeds 2 gedruk. Daar is nog tyd oor. Daar is 5 minuut oor in die wedstrijd. En hier is hy, weer in die hakker. John Skuurman. Nee, is die skrammie. Is hier die skrimskakel? Hy het gesnuf, het een gat gesien, en door die fly van Tetters het hulle links getrek. Ter assistent hier aan die diskant, maar kom ons kyk, ons bepaal ons hier by die rechtstreekse spel. Hier gaan Pretoria Boys aan, hulle gaan oor. En dit is 3. Steeds die skeisrechters arm nie op nie. Ai, bo! Nee, sê die skeisrechter. Nee, hulle wil het nie vir hulle geen nie. Ek denk die mense van Pretoria gaan nie baie gelukkig mis. Cornesie, meneer Cornel Rousseau en sy Travante nie, want hy 3 van hulle weggevat af. Maar dit ons sê, dit was een goeie game vir ons. Ek denk die mannetjies het goed gekom, meneer van Pretoria. Wat ook al Paul Anthony gesê die halfte het, wat ook al limoene gegeet, het definitief gewerk. Hulle die tweede halfte gewerk.